Tyd toe ek nog 'n kind was, het my ma die song geluister. Back in 99s, in die 90s. Toe my broer nog blad en blad oud gelewer het, gangster for life, in Cape Flats voor hom doodskiet. 1999. Dus ek nog 'n kind. En my ma het altyd die song geluister. En ek het my altyd gevra, wat, hoe, want toe, hoe. Vandag wat ek groot is, nou verstaan ek het. En die song gee my memories van my ma. Na Jesus, na jou. Dis die waarheid, man. Julle moet kies. Ouens se 28, 26, 27, 18, 36, 18, 24 is klaar. Is 2025, ouens. Ons lewe nou in die future. Democracy. Doen dit vir ons kinders. Doen dit vir jou kinders. Nou maar wat het tronk sy was in Suid-Afrika. Doen dit vir jou kinders. Want die paaie is toe, my broer. Ek lewe jou God se genade. Ek gaan nie priekie. Hier word het gepriek. Hoor jy hy stem? Luister. Dit weerklank van in die boek van Genesis 3 tot in 2001, 30ste Maart. Dit weerklank in my ore, die stem van Holy Bible upside down. in die Weskaap tot reg deur Suid-Afrika. Ja, my vriend, Lewe in upside down gospel. Jesus Christ. Hy kom in storms, hy kom in tornado's. Nie met geweld nie, my vriend. Nie met dwelms nie, nee. Nie met inbraak en misdaad nie, nee, my broer. Ek het geluister aan die roepstem. Hoor jy die stem, my vriend? Ken jy die stem van die Here? Ek het geluister aan die stem van die Here. Psalm 66 vers 12 sê, Luister. Ek het deur die hel gegaan en ek het deur die vuur gegaan. Maar die Here het my uitgehaal in 'n plek van oorvloed. Ouens van Suid-Afrika so tronke. Luister aan die roepstem van die Here. Ken die stem van die Here, my broer. Hy staan by die dag van jou geboorte. Engele het jou geroep op jou naam. Die Bybel sê voor jy gebore was, het God jou op jou naam geroep. Hy het jou gesien spartel in jou bloed. Jy was net gebore en jy was weesgelaat. Ja, my vriend, deur jou pressure het ons saamgeloop. Stukkende skoene sonder brood en water. Maar die Here het jou uitgelei in 'n land van oorvloed. Ons tyd het aangebreek, onze uur, onze era, die alarm het afgegaan. Ja, kom saam op die pad, my broer. Die Here roep jou. Jesaja 55 sê, kom koop, kom drink melk en eet honing. Sonder geld. Ons betaal vir misdaad. Jy betaal met jou lewe, jy koop met jou lewe, my vriend. Vuurwapen dra, verkragter, inbreker, dwelmsmous, die Here roep jou. Jy het 'n keuse, my vriend. Luister na die lied. Luister na die lied. Jy het 'n keuse. Ja, God is hier inbreker, my broer. Hy is 'n man wat jou 'n keuse gee. Daar wil jy staan, Vader. Papa, daar wil jy staan. Ma, daar wil jy staan. My jong broer, jy is ongeskoond, jy is ongeletterd. Jy staan met die vuurwapen teen jou sy. Hoor jy? Die stem wat geroep het in Eden. Die Here van Genesis 3. Hoor sy stem, my broer. Hy roep vandag. Hy roep jou. Daar waar jy staan, hy roep jou. Die stem wat sê doen het, en die stem wat sê moet het nie doen nie. Is die Here wat jou roep, my broer. Genesis 3, hy roep jou. Jy het 'n keuse, mama. Moeder, jy het 'n keuse. Die Here kom op 99 jaar en hy roep vir Abraham. Die Here kom op 90 jaar en roep vir Sara. Ongeag jou ouderdom, ongeag jou geloof, ongeag die kerk waarin jy behoort, my broer. Maak die saak wie se is nie. Gehoor is die Here wat jou roep. Is die Here. Jy het reg gehoor. Luister. Hy het jou geroep, my broer. Alles in nog glas en draad, inspekteur, kaptein. Luister. Generaal Gunias. Luister. Franse. Mense wat wil ouens wil raak. Luister. Bring jou in die land van elke een nou. Luister, Jy het deur die hel en die Here, hy roep jou, Franse, vir julle. Jy het Julle wat so wil nommers raak, luister. voorregte gemis. Jy het groot geraak in die rooi hel. Jy het groot geraak in Pollsmoor. Jy ken die dranke by name. Jy het gegaan van gang tot gang. Jy het guns by die name gedra, my broer. Maar die Here roep jou. Die tyd het aangebreek. Die Here roep jou. Antwoord Amen. die stem van die Here.